In farming, success isn't just about reacting to challenges, it's about staying ahead of them. At Mecho South Africa, we empower farmers with cutting-edge technology, enabling them to make informed, forward-thinking decisions, maximizing their ability to influence and impact future outcomes. Backed by the global expertise of Pessl Instruments and driven by innovation, we're not just helping farmers adapt, we're helping them define the future of agriculture. Metos is more than just weather stations. It's about hyper-localized insights that transform the way farming is done. Unlike general weather forecasts, our technology continuously updates and refines weather predictions using data from on-site weather stations like this, providing farmers and crop advisors with real-time, field-specific insights they can trust. Ek dink die waarde wat ons hier by Villa sien uit Metos SA is verseker die siektemodelle en die hipergelokaliseerde weervoorspelling wat daarmee gepaard gaan. So wat dit vir ons in staat stel om te doen, is om in die veld te kan sien wat presies die weervoorspelling vir daai area gaan wees of daai spesifieke plaas, omdat dit so gelokaliseerd is, en dan ook te kyk wat die siektedruk is wat die siektemodelle vir ons bied. So dit gee vir ons dan 'n baie duidelike idee: is ons siektedruk hoog of laag, gaan daar bespuitings moet plaasvind en hoe beïnvloed dit alles ons gewasbeskermingsstrategie vorentoe. With over 700 weather stations already in place, Metos is creating an interconnected network of real-time agricultural intelligence. Through partnerships with leading organizations like TerraClim and GeoSmart, we ensure farmers have access to the most precise and actionable insights available. Daar's drie redes hoekom elke boer 'n weerstasie op sy plaas behoort te hê. Die eerste rede is, ons skakel hierdie Metos weerstasie in saam met Meteo Blue, saam met die weervoorspelling, en dit gee vir ons 'n hipergelokaliseerde weervoorspelling wat dan vir jou in staat stel om die volgende 7 dae baie, baie goed te beplan na aanleiding van wat die weer gaan doen. Dit beïnvloed jou spuitvenster, die ure wat jy kan spuit, dit rondom wind, rondom delta T. So dit is 'n baie, baie handige tool wat Metos vir jou gee as jy dit inkorporeer saam met die volgende 7 dae se weervoorspelling. Die ander baie belangrike aspek is natuurlik siektedruk, omdat hierdie data na Field Climate toe gaan, wat die Metos die platform is. Daar kan ons verskillende siektemodelle aktiveer na aanleiding van watse gewas ons mee werk. In hierdie geval is dit tafeldruiwe. En dan die baie belangrik ook geskiedkundige data om te verstaan hoekom het die oes gedoen wat hy gedoen het. Het sy goed of sleg? Absolute belangrike gereedskapstuk vir adviseurs wat in die gewasbeskermingsomgewing werk, 'n spesiale tool wat vir jou insig gee in hoe gaan die week lyk en hoe moet ek my gewasbeskermingsprogram aanpas na aanleiding van wat die weer vir my toelaat. Wat Metos ook vir ons gee, is 'n mikroklimaat wat ons kan skep of wat ons kan sien en daardeur ingeligte besluite neem op jou plaas, op jou eie stukkie grond. So dit is vir ons baie van waarde, waar ons eerder kyk na 'n makroklimaat in 'n groter area waar jy vinniger besluite kan neem, ingeligte besluite kan neem en effektiwiteit kan verseker. At Metos, we believe in more than just technology. We believe in shaping the future. Proactive leadership, innovation, strong partnerships, and long-term thinking drive everything we do. By empowering farmers today, we are redefining the future of sustainable agriculture in South Africa. Smarter farming, powered by real-time information. Visit our website to learn more.